Efesiërs 4 verse 7 tot 16. Hier praat Paulus oor wie Jesus is. Jesus wat opgevaar het. Wat ook beteken dat Jesus het afgekom. Hy het van die hemel na die aarde gekom om ons te kom red. Hy het aan die kruis gesterf, hy het opgestaan. Hy is in die hemel. En hy gee aan ons hierdie geskenk. En dit maak dat ons nie deur golwe heen en weer geslinger word of deur die wind heen en weer gewaai word nie. Nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en sal in alle opsigte groei in Christus, na Christus toe. Ons groei na Christus toe want die Heilige Gees help ons deur sy woord en deur gebed en deur ons medegelowiges om nader te kom aan God. En dis waaroor ons dank. Dis wat ons God oor prys, is oor dit wat hy gedoen het. Nie hoe goed of hoe wonderlik ek is nie, maar dit wat God doen in my lewe en dit wat hy deur my lewe kan doen, daaroor moet ons God dank. Kom ons gaan na hom toe vandag en sê, nee, ek wil in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Jesus toe. Amen.